Suid-Afrika se goue medalje in die swemaflos gisteraand het die tonge vandag by die Olimpiese Spele in Athene behoorlik losgehaat. Die wêreldrekord was vanoggend hoofopskrifte in talle koerante. Die viermanskap was vandag terug in die swembad, hard aan die oefen vir die volgende uitdaging. Maar die helde het daarom 'n tydjie afgeknyp om hulle bewonderaars te woord te staan. Altaf Kasi doen verslag. Nasionale helde en hulle beoog om nog medaljes te verower. Gisteraand se aflos word bestempel as een van Suid-Afrikaanse sport se grootste oomblikke. Ondersteuners het in ongeloof toegekyk hoe die rekord verpletter word. Die prestasie het eers vandag werklik tot die swemmers deurgedring. Om die waarheid te sê, ek het nog nie opgestaan en nie geslaap nie. So, dit is nog alles aan een, nog nie ingesink nie, geet nog so paar dae. Ek weet nie wanneer dit regtig sal insink nie. Ek dink ons dink maar aan die 50 wat voor lê, net om ons gedagtes van die medalje af te haal, maar een van tyd sal dit weer terugkom en voel nog steeds soos 'n droom. Selfs die arrogante Amerikaanse span moes erkenning verleen. Dit het die oorwinning nog soeter gemaak vir die Suid-Afrikaners, aangesien hulle saam met die Amerikaners in Arizona voorberei het vir die spele. We've grown to, you know, become teammates with them in college and, you know, just training with them and seeing them a lot. So it really makes me feel good that they pulled it all together and won the gold medal. I think it's a great thing. It's a superb start. In fact, we've not had such a wonderful start before. And most importantly, we are hoping that this will inspire all our athletes and our teams to do as well. Daar word echter nog vuurwerke in die swembad verwag. Netling en Roland Skooman moet nog in hulle individuele items meeding. Altaf Kasi, SAIK, Athena.